Nou vriende, goeiemôre. Ons is die Here nog dankbaar dat hy vir ons uitgespaar het. Ons eer die Here dat hy ons deur nog 'n donker en onbekende nag gedra het. En die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal saamseën, terwyl ons vanmôre by deel 2 stil staan van hoe deel ek as kind van die Here met gewoonte sondes in my lewe. Ek onthou ek het vir u gister gesê dat sonde het groot impak op ons lewe. Sonde is baie naby ons, dit is deel van ons. Dit is nie net dat ons sondaars gebore is nie, maar ons lewe in 'n sondige bestel en sonde bly nooit alleen nie. Daar's altyd 'n sonde wat 'n sonde baar en 1 word 2 en 2 word 3 en wat ons baie keer in hierdie toestand laat waar ons eintlik uitroep soos die apostel Paulus, ek ellendige mens, wie sal my verlos van hierdie liggaam van die dood. Nou ons gaan vanmôre 'n bietjie aangaan. Ek het vir u gesê ons gaan bietjie na 'n paar praktiese gedagtes kyk, raad wat ek u kan gee. Hoe kan ons deel met hierdie sondes wat my so knaand pla en so aan my knaag? Dit kan nou wees my humeur. Dit kan miskien wees dat ek miskien van tyd tot tyd kwaad praat of gedagtes bedink of heeltyd in die verlede bly en heeltyd sukkel met dit wat in die verlede gebeur het en nie mense kan vergewe wat dinge aan my gedoen het nie. En ag vriende, miskien sondes in die sin dat ek nalat om die woord te lees of te bid of baie keer net blaatante sondig teenoor die Here in wat ek doen of waarna kyk of wat ek sê of hoe ek optree. En kom ons kyk gou na 'n paar praktiese gedagtes. Die eerste gedagte wat ek vir u wil noem, vriende, is moet nooit sonde en die erns van sonde onderskat nie. En as ek praat van die erns van sonde, dan praat ek van die erns van sonde gerig teenoor die Here. Want die man Dawid sê teenoor u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u reg kan hê as u oordeel en rein kan wees as u gerig hou. U sien, Dawid het gesondig met Batseba. Hy het haar man basies laat vermoor. En tog kom Dawid en hy sê, Here, die erns van my sonde en die nood aan vergifnis is in die eerste plek by u, want u is volmaak, u is heilig, u haat sonde. En daarom, vriende, moet nooit jou sonde maar net so half soos water van 'n een se rug laat afloop nie. Besef die erns van jou sonde. Pleit die Here dat hy vir jou sal wys hoe ernstig jou sonde is, want dit is gerig teenoor God, dis 'n rebellie teenoor die Here. Ek sien ook die erns wat dit het in die sin dat dit jou lewe kompliseer en ander mense se lewens kompliseer. In 'n huishouding baie keer die man se sonde beïnvloed sy vrou en sy kinders, of die vrou se sondes beïnvloed haar man en die kinders. Dit beïnvloed die gemeente, dit beïnvloed die gemeenskap, dit beïnvloed die buurt, die familiekring. Daarom moet nooit sonde en die erns van sonde onderskat nie. Want in die eerste plek is dit gerig teenoor God. Dit is rebellie teenoor God en dit kompliseer jou en ander mense se lewens. Mag dit insink. Dink bietjie daaroor. Moenie dat hierdie gedagte net vinnig by u verbygaan nie. Bepeins bietjie die gedagte. Dink aan die prys wat Christus aan die kruis betaal het. God het sy eie seun doodgemaak aan die kruis vir my en jou sonde. Christus het aan die kruis uitgeroep, my God, waarom het u my verlaat? In sy mensheid was hy van God verlate. Waarom? Want hy moes die volle straf van ons sonde dra. Daarom besef die erns van my en jou sonde. Moet dit nie ligtelik opneem nie, want anders gaan jy dit heeltyd doen en dink, ag, dis maar net nog 'n sonde en ag, die Here sal my daarvoor vergewe. So gesindheid wys op 'n probleem in jou hart wat jy miskien voor die Here moet ondersoek. So in die eerste plek, moet nooit die erns van sonde onderskat nie. Die tweede gedagte, vriende, is maak 'n plegtige belofte voor God. Sê, Here, ek maak 'n belofte voor u, dat ek hierdie sonde nie weer sal doen nie. En nou kan jy vir my sê, maar as ek dit nou weer doen, gaan ek mos my beloftes breek. Die hele gedagte gaan nie hier oor belofte verbreeking nie, dit gaan oor die erns waarmee ek 'n ding doen. Daar is mense wat in die hof gaan getuig onder eed, om vir die edelagbare te sê, edelagbare, ek gaan vir jou wys hoe ernstig is ek oor my getuienis, dat ek die waarheid en net die waarheid sal praat. Baie keer sê ons, Here, vergewe my sonde, en so in die agterkant dink myself, ag, ek gaan in elk geval môre weer doen, so, kom ons bid maar en kry dit klaar, en ons gaan aan met ons lewe. Vriende, dis die gevaar wat ons as kinders van die Here mee sit. Ons is nie ernstig meer in ons belydenis nie, en ons is ook nie meer ernstig in ons deel met hierdie sonde deur vir die Here te sê, Here, ek kom en maak 'n plegtige belofte, dat ek nie hierdie sonde verder in my lewe gaan akkommodeer nie. Ek gaan nie net sommer my meer loslaat wanneer ek iets wil sê of iets wil doen of vir iemand iets wil toevoeg in my lewe nie. Nee, Here, ek gaan 'n wag voor my mond stel. Ek gaan so ernstig wees met my sonde, dat ek elke dag dit as die prioriteit in my lewe gaan beskou.
om dit hand en tand te beveg, om werklik Here staande te bly. Maak hierdie plegtige belofte voor die Here om te sê, Here, ek wil nie verder met hierdie sonde stoei nie. Ek wil breek daarmee, ek wil klaar kry daarmee. O God, help my om hierdie belofte van my na te kom. Onthou jy in die Bybelse tyd, het hulle baie keer monumente opgerig, hulle klippe opgestapel, hulle het olie daaroor gegooi. Nou ons is nie meer in die Ou Testamentiese era en onder die Ou Testamentiese verbond nie. Wat ons vandag het as Nuwe Testamentiese kinders van die Here, is God se Gees in ons harte. En ons kan vra, o Gees van God, herinner my getrou daaraan, dat ek 'n plegtige belofte gemaak het, om nie net vrye teels te gee aan my sonde nie, maar om werklik staande te bly teen die liste van die duiwel. Vriende, die derde gedagte, wees altyd so spesieus oor jou en my geestelike toestand. Moenie dink jy's geesteliker of geestelik sterker as wat jy regtig is nie. Ons moet ons swakheid besef. Ons moet ons afhanklikheid aan die Here verklaar. Party kinders van die Here is so selfvoldaan dat hulle dink sonde kan geen houvas op hulle hê nie. Ek het al met sulke mense te doen gekry. Hoor wat ek hier sê, meermaal as ek graag wou. In plaas van om nederigheid by hulle te sien ek hierdie hoogmoed. Hulle praat altyd van ander mense se sondes terwyl hulle self beklaanswaardig en arm en blind en naak is. As jy werklik oorwinning oor gewoonte vormende sondes wil kry, sal jy moet besef dat jy nie so geestelik is soos jy dink jy is nie, en dat jy eintlik meer afhanklik is van die Here, van hom is, as wat jy regtig op hierdie oomblik verklaar en aan hom bely. Daarom pleit ek by jou, dat jy nie meer van jouself sal dink as wat jy behoort te dink, wat jou geestelike lewe aanbetref nie, maar dat jy nederigheid jou sal onderwerp aan die Here en sê, Here, U weet waarmee ek stoei. Ek kom buig voor U en ek sê, Here, ek kan nie, as U my nie daartoe in staat stel nie. Die vierde gedagte wat ek wil noem vanmôre is, weerstaan die sonde met die eerste begeerte wat in jou hart na vore kom. As daardie man voor jou inry en jy wil jou woorde laat uitkom, onmiddellik sê, Here, ek wil 'n wagstel voor my mond. As jy daardie televisie afstandbeheer in jou hand het en jy wil oorgaan na kanaal wat jy weet jy nie moet gaan nie, onmiddellik sit die televisie af. As jy op jou selfoon gaan en jy verwyl jou tyd op allerhande sosiale blaaie, wil ek jou vra, stop daarmee onmiddellik, sit jou foon neer en sê, Here, gaan eerder hierdie tyd gebruik om te bid. Jy sien, dis die hele ding. Ons het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in ons stryd in die sonde nie. Kinders van die Here in die westerse wêreld het so gewoond geraak om te sondig en ons hoor so baie van die Here se vergifnis dat dit nie ons mee pla nie. Dat ons nie werklik ernstig mee veg teen die sonde nie. Daarom wil ek jou vra, as die flikkering van sonde kom, as daardie eerste begeerte kom, as daardie gedagte kom, as daardie ledigheid jou wil oorval om dan in jou ledigheid te sondig, pleit ek by jou, in daai oomblik, staan op en sê, Here, deur U genade sal ek meer as oorwinnaar wees. Ek dank God deur Jesus Christus, is ek meer as oorwinnaar. Ons gaan 'n bietjie môre aangaan, of sê eerder maandag as hier ons spaar, dan kyk ons nou nog 'n paar gedagtes oor, hoe deel ek as kind van die Here met hierdie gewoonte sondes in my lewe. Vriende, groete vir u, mooi dag verder, tada.